Vandag se inspirasie 1 Korinte 3 vers 2. Hierdie is 'n eina enetjie. Hy sê ek het julle met melk gevoed, nie met vaste spys nie, want julle was nog nie daartoe in staat nie en julle is nou toe nog nie daartoe in staat nie. Ja, dis 'n hartseer een as Paulus dit moet sê en ek vra vandag vir jou, is jy al in staat om vaste spys te vat of raak jy nikkerig? Wip jy jou, blaas jy jou mond op, raak jy kwaad as 'n pastoor hard praat? Daar's vaste spys in die woord van God, maar ek moet opgewasse wees. Ek moet geestelik volwasse wees. Ek moet dit kan verteer, ek moet dit kan verwerk. As ek nie kan nie, kan God nie met my werk nie. Hy kan nie met my praat nie. Kan ek dit verstaan in die gees? Beweeg ek op daai vlak dat ek verstaan wat die gees van die Here my sê? Vandag wil ek vir jou vra, kom ek en jy evalueer onsself. Is ons op die regte vlak sodat God met ons kan praat? Of is ek nog bietjie fyngevoelig, sensitief? Is ek nog so bietjie vleeslik in plaas van sodat God met my kan werk? Amen.